Hallo julle, ek hoop dit gaan baie goed. Baie welkom by vandag se kinderkerk. Nou vandag gaan ons oor die letter J gesels. Nou daar is baie J woorde waaroor ons vandag kan gesels, maar ek dink die belangrikste J woord is Jesus. Nou elkeen van julle het dalk 'n gunsteling superhero. Een van die Marvel ouens wat jy dink, jissie, hy is die sterkste, die vinnigste, die heel beste. Hy is eintlik my hero. Nou dalk is dit Iron Man, dalk is dit Spider-Man, dalk is jy mal oor Paw Patrol, maar hierdie helde is nie die grootste superhero wat daar is nie. Die grootste superhero wat daar nog ooit was en ooit gaan wees, is Jesus. Jesus het ongelooflike wonderwerke gedoen terwyl hy op aarde gebly het. Hy het selfs uit die dood uit opgestaan. Nou dit is goed wat selfs jou beste superhero nooit sal kan regkry nie. Nou om meer van hierdie wonderwerke wat hy gedoen het, wat hierdie superhero Jesus gedoen het, te sien, gaan ek vandag vir julle 'n storie wys. Jesus wat 5000 mense kos gee. Nou, dit klink moontlik, maar die goed wat hy gehaat het om hierdie 5000 mense kos te gee, was glad nie genoeg nie. En dan kom Jesus en hy maak 'n ongelooflike ding gebeur. Kom ons kyk saam na hierdie superhero Jesus en die wonderwerk wat hy doen. Dit is Jesus. Heyo. Hy is die seun van God en die redder van die wêreld. Terwyl Jesus op aarde was, het hy almal vertel van God se liefde. Hy het baie wonders gedoen en mense gesond gemaak wat siek was. Hallo almal. 'n Groot klomp mense het agter hom aangekom omdat hulle die wondertekens gesien het wat hy aan die siekes gedoen het. 'n Skare mense het rondom Jesus begin saamdrom. Daar was 5000 mans en nog baie meer vroue en kinders. Jesus het na Filippus gedraai en gevra: "Hey Filippus, waar kan ons brood gaan koop sodat die mense kan eet?" Jy sien, Jesus het dit gesê om Filippus te toets, want hy het self goed geweet wat hy gaan doen. Filippus het geantwoord: "Selfs al werk ons vir maande, ons sal nog steeds nie genoeg geld hê om vir al hierdie mense kos te gee nie." "Nee, ek het 'n idee." Toe sê Andreas: "Hier is 'n seentjie met 5 gars brode en 2 visse. Maar wat is dit vir so baie mense?" Toe sê Jesus: "Laat die mense gaan sit." "Hey almal, sit plat." Daarna het Jesus die brood geneem, God daarvoor gedank en dit uitgedeel aan die mense wat daar gesit het. Hierso. Toe het hy ook dieselfde gedoen met die vis. En almal het geëet soveel soos hulle wou. "Soek jy meer? Ek is reg, dankie." Toe almal vol geëet was, het Jesus vir sy disippels gesê: "Maak nou die stukke bymekaar wat oorgebly het, sodat daar niks verlore gaan nie." "Dis reg so." Hulle het dit toe bymekaar gemaak en daar was 12 mandjies vol met die stukke wat van die 5 garsbrode en 2 visse oorgebly het nadat die mense klaar geëet het.